Goeiemôre gemeente. Baie welkom aan julle hier ons tweede erediens vir hierdie Sondag. Mag dit 'n geseënde ervaring vir julle wees om te met die Here. Sterk ook aan almal wat my familie het of wat siek is of afgesterf het. En dit ook 'n besondere oggend aan die ons gemeentelede wat ook wat swaar gaan in die gevolg van die virus en al die komplikasies daarvan. So dit is maar moeilike tye waar ons onsself bevind. Kom ons begin eers met 'n voorsanglied en na ons voorsanglied klaargesing is, dan gaan ons ons eerste lied sing wat ons staan na sit. Kom ons sing ons eerste lied. Dit's sittende en dan gaan ons staan en preek. Thank you.
Waarom is dit belangrik vir ons as gelowiges om deur die lewende Here gegroet te word? Die wêreld daar buite is meestal maar baie oppervlakkig en vals. En op 'n oggend soos vanoggend is ons in 'n ontmoeting met die lewende Here. En dit is 'n baie ernstige ontmoeting. Dit is nie sommer net 'n gewone gesprek of byeenkoms nie. En daarom juis het God vir Moses ook so aangespreek in Eksodus 3 toe Moses die lewende Here ontmoet het. Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos. Moses, Moses. En hy antwoord: "Hier is ek." Die Here sê toe vir hom: "Moenie nog nader kom nie. Trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond." Kom ons sluit die oë met daardie gedagte. Here, ons as die kinders is vanoggend bymekaar. En dis vir ons 'n groot eer en voorreg om deur U gegroet te kan word. Want hier is 'n ernstige saak. Dit is nie 'n oppervlakkige verhouding of sommer net 'n goue ontmoeting, jy gaan nie. Maar ontmoeting met U is 'n lewensveranderende ontmoeting. En Here, mag U daarom ons elkeen aanspreek vanoggend in hierdie erediens. En almal wat kyk na die video, dat U werklik ons aanspreek. En dat ons die erns van ontmoetings met U weer sal besef. En daarom weet ons dan dat God die Vader ons vanoggend groet. Hy wat ons elkeen geskaap het. Ons weet dat Jesus Christus ons vanoggend groet. Hy wat aarde toe gekom het en gesterf het aan die kruis vir ons sondes. Ons weet ook dat die Heilige Gees ons vanoggend groet. Hy wat in ons woon, ons lei en moet bewaar, en hy wat ons vanoggend ook na die huis van die Here toe bring. Hy wat ons ook verbind via tegnologie waar ons ook al kyk na hierdie preek. Amen. Geliefdes, ons antwoord dan met lied Hemel Vader. Kom ons bly staan en sing hierdie lied. Thank you.
Geliefdes, julle sal dalk wonder of dink waarom moet ons elke week of gereeld die wet van die Here hoor? Waarom moet ons al hierdie reëls hoor? En ook hoor ons vrygespreek is daardeur. Nou geliefdes, ons vergeet dit. Ons kan dit dalk uit ons kop uit opsê soms. Maar elke dag vergeet ons die implikasies daarvan vir ons lewe. Want soos Jesus opsom, en as mens ook die Exodus weergawe oopmaak, sal opsom, gaan dit met twee dinge. Om God lief te hê en om jou medemens lief te hê soos jouself. En dan in die Hebreërs 10 lees ons 'n wyse hoe mens prakties hierdie wet van die Here kan uitleef of moet uitleef. En dit is ook 'n saak wat ons oor baie kan dink in hierdie tydperk waar ons leef, waar die kerk ook maar beperk word en daar limite is, en kerk heel gereeld gedurig toegemaak word in die gebou, dat ons daar ook kan saam dink. En ek lees ons in Hebreërs 10 uit, waar Paulus of die skrywer dan nou vir ons ook 'n praktiese wys kan gee oor hoe ons die wet van die Here moet uitleef. Hy sê vir ons, laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. Want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. So eerstens ons verhouding met God moet reg wees en dan ons verhouding met ons medemens. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien nader. So geliefdes, 'n praktiese manier om ons die wet van die Here kan uitleef is eerstens om te bely oor die hoop en die beloftes van God en die goedheid en genade van God te kan bely in ons eie lewens, en tweedens om ons medemens, ons medegelowige aan te moedig om deel te wees van die gemeente. Want waarom is dit belangrik vir ons om deel te wees van die gemeente? Om te sê ek behoort aan 'n kerk, aan 'n gemeente, aan die liggaam van Christus. Want soos vanoggend, aanbid ons die Here, miljoene der miljoene Christene oor die hele wêreld. Is daar mense wat nou op 'n manier kerk hou, al is dit digitaal of in persoon of ook al, aanbid ons saam die Here. Ook om deel te wees van 'n gemeente beteken dat ons vir mekaar kan bid en vir mekaar kan omgee en ondersteun. Daarom as ons gehoorsaam is aan die wet, moet ons ook daardie verantwoordelikheid uitleef om mekaar aan te spoor en te sê die Here vereis dit van ons om vir mekaar om te gee en deel te wees van 'n gemeente, van 'n kerk. Kom ons antwoord daarom sê vir die Here dankie hierdie lied te sing daarom. Kom ons staan asseblief vir hierdie lied. Yeah.
Here, as ons getrou wil wees aan die woord, aan die wet, aan die opdragte vir ons, moet ons soos hierdie lied pak belei, Here. Daarom is daar redes dat ek kan sê ek glo, dat ek belei in die hoop wat U vir ons gee, dat ek belei in die hoop en die liefde, dat ek belei dat U getrou is aan U beloftes. Maar ook, Here, dat ek daar is vir my medemens, en daar is om te ondersteun, om te bid, om te bel, om net daar te wees, om oor om te luister na my medemens. En daarom, Here, waar ons saam is vanoggend hier in die huis, en ook kyk na die video, op 'n digitale wyse, mag U deur die woord en die gees met ons spreek. En mag ons vir 'n paar minute net afskakel en probeer vergeet van die wêreld daar buite. Dit wat ons wag daar buite. En dat ons sal fokus op die hier en nou, om te kan hoor, wat is dit wat U vir ons wil sê? Wat is die boodskap wat U vir ons wil gee? Ons bid dit, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar bloot uit genade. Amen. Geliefdes, ons lees uit Genesis 32 en ons tema van vanoggend is die twee woordjies moeg gestooi. Die vraag wat ek julle vra is, julle moeg gestooi. Nou, wat is dit om te stooi? Nou, in die ouer dae voor my tyd het jy hoor van was stooi nogals 'n baie populêre sport gewees. Mense het op die radio na geluister, laat op TV. En in my tyd toe ek nog groot word het ons nou en ek groot word met rofstooi. Wat natuurlik was nou 'n meer 'n valse tipe van dit. Net 'n storie, weet 'n skouspel is van stooi. Maar in die Bybel, in die gedeelte wat ons vanoggend gaan lees, gaan ons lees van sekerlik een van die grootste stooi gevegte wat daar was in die geskiedenis van die mense. En ons gaan sien hoe wie stooi en wie in hierdie teksgedeelte. Kom ons blaai ons Bybels na Genesis 32 vanaf vers 22. Die woorde gaan op die skerm verskyn, maar jy is ook vry om uit jou eie Bybel uit saam hierdie gedeelte te lees. Die nag het hy is nou Jakob, opgestaan en sy twee vrouens en sy twee persoonlike slavinne en sy 11 kinders bevat en deur Jabok drif gegaan. Nadat hy hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit het laat deurgaan. Jakob het alleen daar agter gebly. En 'n man het op dagbreek met hom gestoei. Nou wie is hierdie man? Ons gaan nou sien wie is hierdie man met wie hy so die hele nag deur gestoei. Toe die man agterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwyl hy met hom gestoei vir Jakob teen die heup geslaan sodat hy die pootjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê: "Los my, want die dag breek." Toe besop, hou lees op om te stoei. Jakob het geantwoord: "Ek sal jou net los as jy my seën." Toe vra die man: "Wat is jou naam?" En hierdie is ons belangrik en hy antwoord Jakob. Ek gaan nou terugkom hierna. Die man het gesê: "Jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel. Want jy het teen God en teen mense 'n stryd gevoer en jy het dit eindelik volg." Voor hierdie Jakob was 'n korrelkop, hy het aanhou beklei, aanhou stoei tot op die einde. Toe sê Jakob: "Sê my tog jou naam." En die man vra: "Waarom vra jy my naam?" Hy het vir Jakob net daar geseën en Jakob die plek Peniel genoem, want hy het gesê: "Ek het God van aangesig tot aangesig gesien en tog het ek nie opgekom nie." Toe het Jakob by Peniel verbygegaan het, het die son opgekom. Jakob het bang gebly aan sy heup. En ons lees dan net tot daar kom. Nou, mense moet eintlik kyk na Jakob se hele lewensverhaal om te verstaan waarom gebeur dit wat nou hierdie stoei geveg wat hy met die Here het.
En ons sien nou later dat die Here moet weer geskree het. Waarom moes dit gebeur? Wat is die implikasies daarvan in Jakob se eie lewe? Nou ek wil kortliks net gou 'n oorvlug gee oor Jakob se lewe. Ek hoop ek raak nie te mekaar deur al die vroue se name en al die mans en haar klomp mense, klomp familielede in sy verhaal. En ons sal, soos julle sal sien, daar is 'n baie twee rye eintlik in sy lewe. En nie noodwendig almal fisies nie, maar daar's altyd konflik en strewelinge binne die lewensverhaal van Jakob. Nou ons lees dat Jakob hy het 'n bosse broer gehad wat se naam Esau is. Nou ons lees dat Jakob en Esau alreeds in hulle moederskoot. Nou hulle was 'n tweeling gewees. In hulle moederskoot, hulle ma se naam is Rebekka. Juis alreeds in die moederskoot het hulle twee al beklei en gestoei. Dat Rebekka later vra my hoekom my twee kinders binne my so beklei en skop en te kere. So was 'n moeilike swangerskap vir Rebekka. En dan sien ons dat wanneer hulle gebore word, Esau word eerste gebore. So hy is eerste geborene en net toe hy uit is en hy dink hy is nou in die vrye wêreld in, gryp Jakob hom aan sy enkel. Dit staan letterlik daar in die Bybel en so in Jakob se naam interessant beteken bedrieg of iemand wat jou gryp letterlik om die enkel. Iemand wat jou van agter af onverwags gryp en jou in. So van kleins af het hierdie twee boeties begin te beklei. En ons weet mos hoe hierdie verhaal te laat uitgeloop, baie lelikheid uitgeloop. Dat Esau sy eerste geboortereg aan Jakob verkoop het vir 'n pot lentiesop en dat Jakob later sy dat hy saam met sy ma vir hulle pa Isak dan bedrieg sodat Isak dink dat Jakob is Esau en dat Isak dan vir Jakob kon seën met die eerste geboortereg seën. En dan moet Jakob vlug met sy broer af klaar. Dat hierdie broer van hom Esau so kwaad is omdat hy hom sal doodmaak. En dat Jakob moet vlug van sy broer en dat daai familie eintlik uitmekaar uitskeep. En baie kwaad is. Dan sien ons dat Jakob nou moet gaan na Laban toe wat sy oom is. En sy ma sê vir hom: "Gaan na my broer toe. Hy sal vir jou sorg, hy kan vir jou daar 'n vrou kry. Gaan bly daar met jou dat jou broer kan afkom. En dan eendag miskien kan hy terugkom." En dan sien ons dat wanneer Jakob by sy oom aankom, dan sien hy vir Rachel raak. En dis nou 'n mooi jong meisie en hy raak verlief op haar. Hy wil haar as sy vrou hê. En hy sê vir sy oom, "Ek wil vir Rachel as my vrou vat." Dan sê die oom, "Dis reg, maar jy moet eers vir my werk. Jy moet 7 jaar lank vir my werk en dan mag jy vir Rachel as vrou hê." En net soos 'n jong man is, hy is maar dom verliefte. Hy sê, "Is reg, ek gaan 7 jaar werk dat ek vir Rachel kan kry." Wat gebeur na 7 jaar toe hy 'n verhaal op kon kry as vrou? Toe bedrieg sy eie oom hom en sê vir hom of hy gee hom eintlik die ouers is dit Lea. En toe dit laat is, nou het hy vir Lea as vrou nie geraak. Toe raak Jakob te kwaad vir sy oom en hy sê vir sy oom: "Oom, maar dis moet dan nie waaroor ons ooreengekom het nie. Ek het baie hard gewerk vir jou oor al die jare." Sy sê ook vir hom, "Okay, jy kan vir Rachel kry, maar dan moet jy nog 7 jaar wag." En toe daai 7 jaar verby is en hy nou op 'n ouder begin met sy twee vroue en kinders en hy wil nou weggaan, sê sy vir hom, "Nee, maar jy moet nog werk vir my. Jy kan nie nou net weggaan." En toe moet hy nog 'n paar jaar bly. En toe is daar ook 'n vernekering met die vee en kudde oor die wat se vee is nou eintlik Jakob se en watter is sy oom se. En hierdie storie eindig nie mooi. So daar's 'n familiekonflik aan die gang. En ons kyk nou die verhaal wat die goed het gebeur na Jakob met God gestoei het in hoofstuk 32. Sien ons in hoofstuk 34 waar daar iets met Jakob se dogter gebeur. Jy kan dit lees, dit is verskriklik hoe daar gebeur. Maar dis 'n mooi goed wat gebeur. En later natuurlik Jakob en sy eie seuns. Wat sy seuns onder mekaar beklei en wat gebeur met Josef? Ons weet mos die verhaal van Josef. Dat Josef, dat sy broers van Josef wat nou vir hom gekoop, maar hulle sê vir hulle pa Jakob, wil het dit opgevreet, opgeëet, verslind en ons het hom nou verloor. En hierdie oogappel van Jakob is nou verlore en eers heel later vind hy uit dat hierdie seun van hom leef. En ook tydens sy lewenstyd moes Jakob, wat as boer nou geleef het,
moes hy deur droogtes gaan en deur baie moeilikhede gaan op van finansiële gebied in sy besigheid. So Jakob het in sy lewe baie gestrui met verskillende goed in sy lewe. Maar dit is juist in hierdie middelste van sy lewe dat hy met God te doen kry. Dat hy God in lewende lywe ontmoet. En aanvanklik weet hy nie wie dit is wat hom stoei nie, maar hy beklei en stoei met hierdie persoon heel nag lank. Want kyk, as mens kyk na Jakob se geloofslewe, was hy 'n persoon wat tot nou toe gebelei het en gesê het, ek sal God dien en ek glo in God, maar ek sal net vir God dien en hom glo as hy my seun met voorspoed, met klomp geld, klomp vee en klomp kinders. So as dit my goed gaan, sal ek vir God dien. En dis met hierdie Jakob wat God na my kom en hy stree met hierdie Jakob. En daar's 'n paar dinge wat gebeur tydens hierdie storie tussen Jakob en God wat vir ons belangrik is om op te merk. Nou ons sien eerstens dat hierdie storie 'n baie ongemaklike gebeurtenis is vir Jakob. So erg dat hulle beklei heel nag lank. So dink ek baie self hoe moeg moes Jakob gewees het. Nou by ou einde slaan God vir Jakob in sy heup en vir die res van sy lewe was Jakob bang. So Jakob het 'n letsel gehad na hierdie storie. So dit was vir hom 'n pynvolle emosionele, geestelike en maar ook fisiese stryd om met God te stry. Tweedens sien ons dat Jakob sy naam moes bely vir God. Nou natuurlik weet God mos nou wie is Jakob, die persoon wat ons sien, lees die gedeelte, die man het gevra vir Jakob, wat is jou naam, sê vir my wat is jou naam? En dan sê Jakob, ons nou vir die persoon, my naam is Jakob. Nou waarom is dit belangrik? Omdat Jakob beteken iemand wat bedrieg, moes Jakob eintlik bely vir God en dit erken dat hy is eintlik iemand wat bedrieg. En dat sy lewe, die lewe van sy familie, gekenmerk word deur 'n bedriegspil, deur 'n ongemaklikheid, deur 'n streef. En dat daar eintlik baie foute is en sondes en tekortkominge is in hulle familie. So Jakob moes reguit wees teenoor die Here in hierdie belydenis van. En laaste sien ons dat Jakob nadat hy gestreef met die Here geseën word met die Here. En dan gebeur daar 'n naamsverandering. Jakob kry 'n nuwe naam. Nou in die Ou Testament tyd en ook in die tyd van die Bybel en in die Nuwe Testament ook, veral in die Ou Testament, was die naam van 'n mens baie belangrik. Die naam wat jy gekry het, het groot betekenis gehad. Nou natuurlik vandag ook ons erf dalk jou oupa of Thomas se naam of iemand in die familie se name, maar in die Ou Testament tyd veral het jou naam 'n groot betekenis gedra. Want dit het iets vertel van wie jy is. Dalk goeie goed, dalk slegte goed, maar jou naam het groot waarde gedra vir jou as mens. En toe kry Jakob die naam Israel. Nou, ons weet mos nou dis later die volksnaam Israel tot vandag toe die land Israel. Maar wat beteken Israel? Israel beteken God het gestrooi. So God het gestrooi met Jakob. God het gestrooi met hierdie gelowige, met hierdie kind van hom. God het 'n pad geloop saam met hierdie kind van hom. En wat kan ek en jy leer uit hierdie storie van Jakob? Nou ons sien in Jakob se lewe dat sy lewe werk in siklusse. En my en jou lewe werk ook in siklusse. Daar's goeie tye, maar dan's daar ook die slegte tye. Hoe draai die wiel mos maar heel. So kan nie altyd net goed gaan nie. Maar dan tog Here, dit gaan ook nie altyd net sleg gaan. En daarom ons onsself ook daarvoor voorberei. En ook die dag as ons sou terugkyk oor ons lewens, dan sal die hoogtepunte en ook die laagtepunte, die uiterstes, sal ons vir ons uitstaan oor ons lewens. En daarom soos hy eerste lied wat ons vanoggend gesing het, moet ons ons seëninge kan tel. En dis die Here, dankie vir die goeie dinge wat gebeur in my lewe. Ten spyte van al die ander dinge wat gebeur, dankie vir daardie goeie dinge.
wat U vir my gee ten spyte van die storms waarin ek myself bevind. Tweedens leer ons uit die verhaal van Jakob dat verhoudings is baie kompleks. Verhoudings is nie maklik. Want in die verhaal van Jakob kry ons al die voorbeelde van verskillende verhoudinge wat kan skeefloop in die lewe. Ons sien hoe 'n pa en sy een seun voortrek, en die ma die een ander seun voortrek. Ons sien hoe broers baklei, ons sien hoe 'n seun of 'n kind aan sy ouer bedrieg. Ons sien hoe 'n oom sy suster se kind bedrieg. Ons sien hoe 'n skoonma afgunsig teenoor haar skoon dogter. Ons sien hoe 'n werkgewer sy werknemer indoen. Ons sien hoe broers mekaar behandel. So elke voorbeeld van verhoudingsprobleme wat daar is, kry ons in die verhaal van Jakob. En dis ook in hierdie twee ry wat ons leer dat die lewe nie altyd maklik is nie. Sommige verhoudinge kom jy reg, maar sommige verhoudinge in die verhaal van Jakob het nooit weer herstel. Ongelukkig. Dis ongelukkig deel van die lewe. En laastens leer ons uit Jakob se verhaal dat wanneer jy met die Here stree, is daar blywende en ernstige gevolge in jou lewe. Nou Jakob moes met die Here gestree. Want Jakob is op pad om na sy broer te gaan om vergifnis te vra om weer die familie te herstel op 'n sekere mate. Maar God het geweet dat die geloof in die dinge wat in Jakob se hart aangaan in daai stadium nie reg is. En toe kom stoor die Here met hom. En Jakob was 'n harde met 'n korrelkop, hy het beklei tot die einde. Sodat die Here hom later mos op die heup slaan en sê jy gaan nou maar 'n letsel dra vir die lewe, sodat jy kan onthou van die stoei geveg wat jy met my gehad het. Sodat jy kan leer uit die foute wat jy gemaak het. Sodat jy kan leer dat as jy met my te kom kry, die Here gaan daai dinge in jou lewe verander. Of jy nou wil of nie. Ek sal vir jou timmer totdat jy daar regkom. Al moet jy ook letsel dra in jou lewe. En dit is anders as wat ons soms tyd oor die Here dink, want soos Jakob voorheen gedink het, is die Here net een wat my voorspoed en geld en klomp vee en kinders en vroue en alles kan gee. Die Here het hom gesê, "Maar as jy met daai gesindheid in die lewe gaan, gaan ek vir jou in die heup kom slaan." Dat jy kan onthou, maar jy, as jy met God te werk te doen kry, jy moet geloofsake te doen kry, is dit 'n ernstige saak. Soos dat die Here met ons elkeen ook in 'n pad stap, of ons nou wil of nie, of ons wil luister of nie, die Here stap daardie pad met ons. Nou waar pas die evangelie in hierdie verhaal, in hierdie stoei verhaal van Jakob en die Here? Nou eerstens wil ek sê, God die Vader, die een wat met Jakob kom stoet, daardie aand, dis dieselfde God wat ook met my en jou gestoet leef. Dis dieselfde God wat ons wil kom op die regte pad laat lei. Dis dieselfde herder wat met 'n stok en 'n staf met ons is, soos wat Psalm 23 sê. Wat ons soms 'n houtjie moet gee om te sê, jy gaan op die regte pad stap, of jy nou wil of nie. Tweedens, ons leer in die evangelie dat dit is Jesus Christus wat aarde toe gekom het, wat kom stoe het vir ons verlossing. Wat gestoe het tot die einde toe. Wat gestoe het tot hy moes sterf aan die kruis. Wat ons gestoe het sodat ons sondes vergewe kan word. Ons leer ook in die evangelie dat die Heilige Gees in ons woon. En dat hy daai stemmetjie is wat ons bewus maak van sondes en van verkeerde dinge en as ons op die verkeerde pad loop in ons eie lewens. En dat ons stoei geveg nou nie noodwendig soos Jakob 'n fisiese persoon is noodwendig nie beklei nie. Maar dat dit 'n geestelike stryd is, soos Paulus skryf dat die vlees en die gees heeltyd in 'n stryd is met mekaar. Dat ons heeltyd 'n stoei geveg is met die Here
dat die Heilige Gees is wat ons juist bewus maak van die ding. Mag ek en jy met die Here stoei, maar mag ons leer daai en ook besef dat ons soms ook gaan bang daai gaan uit. Ons sal nie altyd fisies bang wees nie, maar soms gaan ons dan geestelik, emosioneel, dalk 'n paar houer kry nie meer. Maar dat dit juis deel is van hierdie stoei geveg is saam met die Here. Kom ons sluit saam die oë. Ons Here Jesus Christus, ek wil elke persoon wat vanoggend hier is of wat kyk of luister na die preek, dat U in besonder met hulle sal wees. Want ons elkeen is by tye van ons lewens in 'n stoei geveg. Of met U, of met ander mense, of dalk met ons gesondheid, of dalk met ons finansies, of met ons werk, of met ons huwelik, met iets in ons lewens, is ons aan die stoei. Soms wen ons, soms verloor almal, of soms stap ons weg met letsels. En as ons uit Jakob se verhaal kan leer, moet daardie letsels ons altyd herinner aan daardie gevegte wat ons geveg het in die lewe. Wat ons daaruit sal leer. Here, ek wil in besonder ook bid vir mense wat in hierdie tydperk ook stoei met gesondheid. Mense wat geliefdes verloor het met die virus. Mense wat hulle werke verloor het, in besonder ook. En dat U met hulle sal wees. En waar daar mense is wat moeg gestoei is. Wat voel dat die lewe raak te veel van. Dat hulle nie meer kan nie. En dat hulle maar wou tou opgooi. Hulle wit vlaggie wil waai en sê, Here, ek kan nie meer. Ek wil uitslaan, ek kan nie meer. Dat ons as medegelowiges daarvan hulle sal wees, deur gebed en deur ondersteuning, deur 'n oor wat net luister en net 'n skouer om te huil. Dat ons mekaar sal optel en dat U ons sal optel in hierdie stoei geveg van die lewe. So en ek sê ook vir ons as 'n gemeente in hierdie tydperk wat ook weer sin maak vir alles en getrou moet bly om onsself en om ander op die regte pad te hou. Mag U ons kerkraad en ons leraars ook seën, Here, met wysheid en met nederigheid om getrou te bly aan die opdrag vir ons. Mag U met ons gaan hierdie week wat voor lê, mag U ons moed bewaar. Mag U ons die wysheid gee om reg op te tree met die kennis om die regte dinge te sê en met U genade om ook aan ander oor te dra. Ons bid in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Liefdes, 'n paar afkondigings. Ons sommer die evangelie het hulle backtrack af. Sommer is dit dan die Maritie. Word môre die 9de, word dan die 81 jaar oud. Baie baie geluk. Mag dit 'n geseënde dag wees. Kom ons is reg, kom ons maak so. Kom ons almal staan en ons sing vir die tannie. Sê vir baie geluk.
my voorbidding wil ek net Piet Bosch, ek hoor ek om Gert Bosch en naam opsit, as ek saam sal bid vir hulle. As daar nog mense is wat ons dalk nie van bewus is, ek of Domie Andre of die kerk of nie, laat weet ons asseblief dat ons weet vir wie ons moet bid en ondersteuning aanbied. Ook daarby leraars besoek, vra ek en Domie Andre asseblief as julle die behoefte het dat ons vir iemand kom besoek of kom bid by hulle voordeur of hulle bel of 'n boodskap stuur asseblief, dat weet ons dat ons juist in hierdie tye wat so uitdagend is, dat daar kan wees as 'n gemeente vir mekaar, en daarby lidmaatskap ontvang baie welkom ook aan die persone daar wat deel word van die gemeente. Geliefdes, kom ons staan vir ons slotlied, bly volhard soos atlete, daarna gaan ek die seën uitspreek en dan sing ons die amen saam. Kom ons staan asseblief vir hierdie slotlied. En julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Seënde week.